Reg, rato, ons kyk hierson na vraag 2 van vraestel 1, dis 2018 November se vraestel van die NNS eksamen. So ons um, is besig so met 'n kursus. Nou vraestel 1 van vraag 2 kan uit 3 um tipe vrae bestaan. Nommer 1 is dit vaste liggame, dis een waarna ons vandag kyk. Dit kan ook wees indringing en ontwikkeling en dan kan dit ook natuurlik oorgangstukke wees. So een van daai 3 kan jy kry in 'n eksamen. Vandag wil ek graag net kyk na vaste liggame. Dit is nogal een wat gereeld gevra word. En as ons nou gou kyk hier na die vraag, word daar vir ons 'n vooraansig hierso gegee. Dit is 'n piramide, driehoekige piramide en dan 'n seshoekige prisma. Die hulpaansig word gegee, onvoltooide 'n um, Bo aansig word ook hierso gegee net van die piramide, so daar word niks aangedui so van die ehm um, prisma nie. En kom's kyk gou-gou na die vraag: die vooraansig van 'n regte gelyksydige driehoekige piramide en 'n regte reëldmatige seshoekige prisma. Die bo aansig van die piramide en die as van die prisma, so hy, hy lê in dieselfde as daaroor. So. Die boanse, sorry, die heel bo aansig van die prisma en dan snyvlak AA, so hy word ook gesny hierso word getoon. Die prisma leun teen die piramide. Beide vaste liggame word deur snyvlak AA gesny. Teken volgens skaal 1:1 die volgende aansigte van die twee vaste liggame. So ons gaan die gegeewe vooraansig teken, 'n deursnede bo-aansig en 'n deursnede linker-aansig, dan die ware vorm van die gesnyde vlakke. So beplanning hiersaas noodsaaklik, toon alle nodige konstruksies en toon alle verborge besonderhede. Nou die laaste ding van hierdie vraag is dat 'n mens krypunte deur dit wat hier gegee word net so oor te teken. So moet nooit hierdie vraag oplos nie, teken ten minste dit wat hier gegee word en dis waarmee ek gaan begin. So ek gaan vir my XY lyn hier so in teken. Kom ons begin sommer hier so so half in die middel van die bladsy. Ek gaan net so 'n bietjie onder te skuif en ek trek daar vir my 'n XY lyn in. Dan wat ek kan sien is hierso dat my piramide is 20 mm hierso weg van hierdie xy lyn af. So uh, met dit gaan ek sommer daai 20 mm hou hier merk en ek gaan my konstruksielyn hierso inteken van die piramide. Ek wil begin met hom. So ek gaan hier langs begin want dit is die Ja links, ehm um, kan ek begin sommer daar op die 50 en dan meet ek 40 mm daar en dit gaan ek daar inteken. Dis 'n gelyksydige ehm um, driehoek en vir die res nou van hom gaan ek net konstruksie teken, so 60 grade soontoe en van daai hoek af ook 60 grade soontoe. Nou moet ek hier twee hoeke volk verdeel. So om dit te doen, gaan ek 'n 30 grade driehoekie vat. Daar's my 30 grade na die een kant toe en 30 grade na die ander kant toe en dan bring ek daai ook net so af. So dit is dan my piramide geteken sonder dat hy gesny is. En dis hoe kom ek om as 'n konstruksie lyn hiersoheen te teken. Die hoeke hierso van die piramide gaan ek reguit opvat. So kom ons vat daai OK hierso op. En dan sien ek die hoogte hierso is 45 mm. So ek is nou besig om die piramide nou hier te teken. Daai is 45 en hom kan ek nou as 'n buitelyn gaan inteken daar. En so en dan hierdie hoek wat ek ook hier inteken. Wag, so ek gaan nou sommer hierdie ehm um, driehoekie, gaan ek dan sommer noem, so kom ons noem hom A B C en kom ons noem daai boonste punt punt X. En as ek hom opvat, is dit met ander woorde A CS daar, B is daar en punt X is daar. Dis sommer net sodat jy kan weet waarvan ek praat. Reg, en dan sien ek hierso in die vraag dat ons ses hoekige prisma is gekantel teen 30 grade hierso. Dit beteken dat 'n 90 grade hoek van die 30 grade is met ander woorde 60 grade op. So ek gaan daar waar hy leun teen die boonste hoek van die piramide gaan ek so my drie, 60 grade driehoek neersit en ek gaan vir my konstruksielyn van hier af so intrek. Daar is my 30 grade hoek wat ek hier kan inteken. En dan gaan ek op hierdie 60 grade lyn gaan ek vir my 'n punt maak. Kom ons maak dit sommer daai. En vanaf daai punt gaan ek my konstruksie of my hulpaansig teken hier so van my seshoek. So hy is 28 mm um, ehm breed. So ek gaan 28 mm hier op my passer meet. Sien so ek dit 28. Plaas hom daar presies op die lyn neer. Ek merk hom so en ek trek net so 'n boog van daar af en dan weer van hierdie kant af ook 'n boog om plaas om daar so waar hy sny. En dit is my konstruksie om dan 'n 6 hoek te teken. Natuurlik is daar verskillende maniere wat 'n mens hierdie 6 hoek hier kon inteken. En wat dit eintlik maklik gemaak het is die feit dat daai lyn daar is. So, as jy ooit onseker is oor 'n hoek so, gaan na die vraag teen teacho3. Kyk, daar kan jy sien 'n 60 grade. Jy kan sien dat daai daar's 90, 90. So jy kan altyd jou driehoeke gebruik en toetsit met die vraag of jy op die regte pad is. So dis 'n wenk wat ek jou gee. Hierdie is ons konstruksie wat ek nou hierso trek. So dis 30 30 grade hierso vir my teken van my seisoek. Nou hier. So kom hy dan aan en dan gaan ek nou sommer hierso Die hoogte hiervan die prisma wat ek wil meet, hy is 62, so ek meet hom hierso 61 62 en dit meet ek dan hierso. Nou ja. Nadat nou ek dit gedoen het, kan ek hierdie inteken as 'n buitelyn so. En dan gaan ek hier konstruksielyn 30 grade so optrek en dan gaan ek al hierdie lyne hier afbring. Selfs met die volgende twee, hulle lê in lyn met mekaar of so. Beide lyn daar inteken en dan die laaste punt ook. Wat ek inteken en dan gaan ek hierdie basissye ook weer so inteken. Nou ja, dit gee dan vir my my volledige Presmaroso en ek wil nou die laaste een inteken. Dis my snyvlak. Ek sien weer eens hier my snyvlak raak aan daai hoek en hy is teen 60 grade geleë. So ek bring my 60 grade driehoek, merk hom daar af. En daar hy. Ek noem hom of oh, of oh, soos wat hy die vraag benoem is en dan gaan ek gaga hierdie sesoek hierso ook benoem 1 2 3 4 5 6 en as ek dit afbring het ek hierso vir 1 2 en 6 dan het ek vir 3 en 5 en ek het vir 4 nou dit wat hier aan die bokant aangaan gaan ook hier aan die onderkant aan so daai gaan 1 wees dit gaan 2 en 6 3 en 5 wees en dan 4. So wat ek gaan doen nou is ek gaan vir my hierdie seshoek ehm um, die prisma hierso onderteken vir die bo aansig asof hy nie gesny is nie. So my vraag sê dat hierdie hoek hierso punt x punt xis hulle so in lyn met die middel van hierdie seshoek. Dis met ander woorde as ek nou hierso 'n middellyn hierso met teken lê punt X in lyn met daai punt. So ek gaan vir my 'n lyn trek so. En as ek na punt 1 afbring, ek moet hom eintlik hierdie kant te veel lengte ook. So as ek na punt 1 van hier bo af, afbring, beteken dit dat my punt 1 gaan daar wees en punt 4 is in lyn met hom, so as ek punt 4 afbring dan lepen 4 ook daar. Nou het ek nog 'n punt 1 hierso, so hierso is nog 'n punt 1 wat ek afbring. Dis die ander, die onderste punt 1 en aan hierdie kant het ek die onderste punt 4, ek sien net om nou nou verkeerd benoem. So daar's die onderste punt 4. Regs, so kom ons werk nou eers op die boonste punt hierso. Dis nou ehm um, begin 6 en 3 en 5. So as ek dit afbring. So. En ek gaan nou van die middelyn af meet. Beteken dit ek moet nou gaan nie na nou my hulpansig toe. Ek gaan hom hier op die middelyn neersit in lyn met 2 en in lyn met 6. En dan gaan ek hom hierso, 2 en 6, dit ek moet nou afbring. 2 is bokant hierdie lyn, 6 is aan die onderkant. Dieselfde hierso met 3 en 5. So 3 en 5 bring ek af. Plaas hom weer. Dit is net gou seker maak dat ek nog hier regte afmetings hierso het. So daar's my 3 en 5. So ek gaan hier na toe kom en dan merk ek hier vir 3 en 5 ook af. So in terme van my prisma, die boonste seshoek dan ek dit sien sou hy nie gesny wees nie Hierdie gaan ek sommer hier verleng en daai gaan ek ook sommer verleng Regs so en nou as ons dit het en ons bring nou die onderste 3 en 5 ook af dan lande ook daar. En die 5 is aan die linkerkant en dan die 2 en 6 val ook dan met ander woorde daar en daar. So dit sit eens dan die onderkant. Nou wanneer ons van bo af gekyk kan ons hierdie hoek hier so aan die linkerkant gaan ons wegvat. En hy sny hier by 3.5 sny hy op daai oppervlakte reg deur. Sien so ek gaan nou hier na hierdie 3.5 toe en ek gaan daai snyvlak gaan ek dan hier inteken asof hy heeltemal reg deur op daai oppervlakte deur sny. Die volgende punt waar hy sny is dan op 2 en 6. Nou 2 en 6 daai hoek daar dis met anderwoorde hierdie twee hoeke val dan weg in die snyvlak gaan dan horisontaal herte tot op daai punt en daai punt. So kom ons teken dit sommer in en dis wat ons wel sal sien. Die volgende snyvlak is dan tussen 1 en 1. So hier's my 1 en daar's my ander 1 en hy sny dan met anderwoorde in die middel daar. So dit is my snyvlak en dit gaan ek in teken. Asseblief kom sou sien. En ek sou hom sien. Reg, so wat bly oor is alles aan hierdie kant van die snyvlak gaan ek nog steeds sien. So ek gaan daai punte daar in teken. En ek gaan daai punte in teken. Ek gaan daai hoek randjie afmerk. Ek gaan hierdie hoek in teken. So van hierdie 2 en 6 af by nooie hoek 1 toe gaan ek ook sien dit gaan wel verborge besonderhede wees en in hierdie vraag sit ons alle verborge besonderhede in. Baie baie belangrik. So daar's my verborge besonderhede ook in. Nou gaan ons beweeg hierson na die 3. So hierdie snyvlak hierso sny deur die basis hier op die grond. So ek gaan sommer begin en ek gaan hom afbring en ek gaan daai hoek daar heeltemal uitsny. So daai hele hoek is uitgesny. Die volgende punt wat ek wil hierso het is die ene hier aan die ander kant en as ek hom afbring, dis die punt van B na X2 diese ekkom genommeer het, hy sny dan met anderwoorde daar. So ek maak sommer so 'n kolletjie daar. Reg en dan die volgende punt is hierdie ene wat op hierdie lyn van C na X, ek het 'n probleem. Ek kan hom nie net hier reguit afbring nie. So ek gaan daai punt gaan ek horisontaal oorvat tot op hierdie lyn. Ons sommer daai punt Y noem. So nou bring ek daai punt Y, bring ek reguit af en ek het hom nou geplaas tussen a en x. So as ek hom afbring, laat hy met ander woorde presies op daai punt daar. Nou daai punt wat ek nou daar ingeteken het, moet parallel met sy basis sy hier. Daar loop tot by daai punt. Nou as ek hom daar gekry het, beteken dit ek kan nou gaan en ek kan Hierdie sny vlak hier in teken. So dis wat hier gaan oorbly. Daai basissy gaan nou sou wees. Daai stukkie daar by B gaan verborge besonderhede wees. So ek gaan net seker maak. Ek het nou vroeër te donker ingeteken dat dit dan net verborge besonderhede is. swaar so, die hoek hierso van B na C gaan ek sien daar hier sal ek sien en dan verdwyn hy agter die seshoekige prisma so dit is verborge besonderhede hier is hy op die grond sien ek dat waar hy afgesny is ek sien die hoek wat opgaan tot bo en dieselfde hierso ek sien daai hoek en hy word verborge besonderhede tot by punt B Dit bring my dan aan die volledige tekening. Ek moet nou net gaan arseer. So ek gaan hierdie snyvlak hierso arseer nou in een rigting toe. Dis nou die ehm um, sirkelgeprisma. En nie kan nie maar arseer in dan ons omdraai aan die ander kant toe, en ons gaan hierdie kant na 'n ander rigting toe harseer omdat dit twee verskillende parte van is. En dit is dan ons deursnee bo aansig klaar geteken. So die volgende ding om te doen is dan vir ons 'n xy lyn in te teken hier so. En dan ons 45 grade konstruksielyn in te sit en dan gaan ons ons ek gaan begin met ons driehoekige piramide hierso ons gaan hom eers teken want van links af gaan ons hom sien. So ek begin hier met die driehoek sye so OB en C. So ons het nou vir AB hier opvat, gaan AB daar op die grond wees. C laatop nou hierso dit is aan punt C daar en dan het ons die boonste punt wat hier in die middel deur hardloop in dit vat ek dan reg uit op en dan bring ek die hoogte hierso van punt X af oor. So ek teken hom liggies in, dis nou konstruksie. Teken ek hom net hierso lighis en. So die eerste ding wat ek wil doen is om nou te kyk Ek het nou punt C is hierdie eerste een, is C tot by X en dan het ek vir A en vir B is hier dieselfde kant. Sy so val op dieselfde lyn. So as ek nou hierso kyk B wat hierso sny hier aan die bo kant. B na X2 kan ek kom opbring en dit is waar hy gaan sny. Die volgende een is sny op C, dis hierdie ene wat in die middel sny. Hoeom vat ek oor? Hy gaan daar sny. En nou raak ek 'n bietjie trukkie. Hierdie een is sny mos op daai basis. So 1 punt gaan presies wees op 'n lyn met hoek A daaroor. En dan daai punt daarsof val ons nou weg. En dan bring ek hierdie punt wat op die basis is, bring ek oor tot op die XY lyn. En as ek hom opvat, het ek my sny vlak. So ek kan dit inteken soos volg ek teken daai in teken daai in reg, en ons kyk van links af, so ons haal daai stuk af en alles onder die xy-lyn hierso gaan ons dan steeds sien. So nou, dis waarom ek hom so inteken. Dan gaan ons hom hier klaar seer. Reg, nou aan die volgende is om nou die seshoek te teken. Weer eens, ek vat hom oor asof hy nie gesny is nie. So ek gaan begin hier so met die hoeke aan die buitekant tot by die 45 grade en dan het ek ook hier so die hoeke aan die buitekant en dan die hoeke reg in die middel. So as ek dit opvat boontoe, middel, links en regs hier so en ek begin hierso dan weet ek hoek 4 is in die middel hier. So, Dit daar is daar's my hoek 4. Sien so, ek merk hom daarso. Dan se 3 en 5. So daar's 3 is natuurlik hierso aan die naaste kant. So is 3 en 5 daar. 2 en 6. 2 weer hierso sies aan hierdie kant en dan het ons vir punt 1 daar weer in die middel. So my snaiflak hier is hoor, sny presies tussen 3 en 5, maar voor ons dit doen, kom ons merk net ook die onderste hoeke. So 4 lê weer hier in die middel. So daar's so ons my .4 ek merk hom net daarso. Dan is weer vir 3 en 5 op die kante. So dit gaan daai punt wees en daai punt daar 2 en 6 hier in die onderkant. So ek gaan dit net hier merk. En dan die laaste een is punt 1 wat weer hier in die middel is. Dis korrek. Reg aksie. So kom ons kyk wat gebeur met die snyvlak. So wanneer kom sny, sny ons net nou op daai oppervlakte daar weg. So hierdie voorste hoek gaan wegval maar alles agter die x-lyn so hier is ons steeds agter die x-lyn. Ons gaan dit wel sien daar. So ek teken hom in. En baie mense gaan vergeet van daai hoek. Dan sit ek my snyvlak in. Die snyvlak hardloop reguit af. So op 2 en 6 hier onder. So daarom gaan ek daai punte afbring tot by 2 en 6 daarso en as ek daar is sny hierso by 1 wat weer in die middel is net bokant ons piramide. So dit kan ek dan gaan inteken hier. So en dan sê. So dis my snyvlak. So wat bly oor hierso? So hierdie hele aansig hier op die onderkant gaan ek sien en die selle hier aan die linkerkant, ek gaan daai sien. Ek kan die hoek wat na 1 toe gaan, gaan ek ook sien totdat hy agter daai piramide verdwyn en hy het verborge besonderhede. Hier is verborge besonderhede tot waar hy daar agter uitkom. Die hoeke hierso aan die agterkant, hoek 4 is ook verborge besonderhede wat ek moet aandei hierso. volgende punt hierso van 4 na agter tot by hierdie 4 gaan verborge besonderhede natuurlik ook wees. So ek teken dit in tot hieronder en dan van 1 tot by 1. So met ander woorde hierdie stukkie hier gaan ek sien en dit gaan ook verborge besonderhede word teronder. Enige ander verborge besonderhede, ek kan nie nog ietsie sien nie. Ehm um, dit lyk vir my is reg so. Ek het hier so soo toe gherseer, so met hierdie ene gaan ek weer in die ander rigting in. Ons seer kom aan te day dat dit twee verskillende parte is, die piramide en die prisma. Ja, dit bring my nou by die laaste gedeelte van ons vraag en die laaste gedeelte is dan die ware vorm van ons snyvlak. So die snyvlak sleg, sluit slegs die deel in wat hierso geharseer is. Nou hierdie plat oppervlakte hierso, dis die ene wat op die grond is. Ek gaan die met ander woorde, hier's 'n paar maniere wat mense 'n ware vorm kan teken. Mens kan of hierdie snyvlak gebruik in die ware vorm hier teken. Ek hou daarvan om hierdie horisontale vlak te gebruik. So wat ek gaan doen is ek gaan sommer in hierdie spasie wat ek hierso oor het op my blaai gaan ek hier 'n klein konstruksielyn inteken en dan gaan ek hierdie lyn van die driekie oorvat. Op hom sal ek al my afmetings maak en hierdie hoek bring ek ook oor En dit is dan die eerste breedte wat ek hierso het en dit is natuurlik hierdie hoek A. So van hoek A af het ek kom ons meet gou daai punt 1 2 3 4 5 en 6, 6 punte wat ek van daar af moet merk. So ek gaan gou al sesomme merk. So daar's die eerstene. Net merk om alles om al weer die lyn. Dis 1. Volgende een is daai net daarso. 2. Dan is dit die volgende een wat dan op die prismaslaan. Dit gaan 3 wees. En dan is dit 4 hierso. En dan is dit die laaste een is sof. So dit is al my lente is. Nou met die lentes gaan ek nou sommer konstruksie hierso ehm so ek um, kom ons sê konstruksielyne so afteken. En dan gaan ek nou daai punte volg. So ek het nou klaar die eerste twee punte het ek hier ingeteken is van daai. Hierdie ene hierso as ek hom afbring is dit slegs 1 punt en dis daai en daai. Sy so, lyn 2 kan ek oorbring en dit is die punt wat ek dan kry. Dis die tweede punt. Die derde eene is dan nou as ek hom hier afbring is dit daai punt en as ek hom hier oorvat, so ek gaan hom verbyvat tot by die derde punt. En dit gee vir my die ware lengte van die snyvlak van die piramide en hier kan ons nou aantaal uit 1 2 3 4 punte soos 1 2 3 4 punte. So ons weet hy is reg. Die volgende snypunt is die ene hier van die ehm um, prisma en as ek nou om afbring hierso sien ek dis die ene hier in die middel. So ek gaan daai middelpunt hierso horisontaal oorbring en dit is aan die punt wat ek daar kry. Dan het ek hierdie 2 die fersykante gaan dit sommer afbring hulle al die res net aanmol op fersykante. So dit maak eintlik die res baie maklik want as ek nou hierdie volgendeene vat dis daai twee bring dit oor kry ek daai punt en daai punt en die volgende twee lê op dieselfde vlak dit gaan daai verse twee punte wees. So dit is eintlik 'n foidag die prisma se snyvlak. in 'n kanviering. Jy kan hier hoeke gaan tel wat jy sien daarso. So dit is die ware vorm van 'n um, gesny vlak en ons gaan hom ook harseer want dit is gesny en dit lê aan daai sny vlak. Hierdie een harseer ek aan die ander kant te. En dit is dan die antwoord hierso van vraag 2 2018 November vraestel en vir hersieningsdoeleindes, um, ons gaan wel die ander twee vraag 2's, mondtelike vraag 2's wat mondelik in eksamen kan inkom ook behandel. Ehm um, maar vaste liggame is ietsie 'n soort gelyk soos hierdie wat jy heel moontlik kan verwag.